Goedemorgen allemaal. Welkom bij Eastrand Caravan World in Boksburg. Vandaag wil ik een beetje meer vertellen van de Adventure Trailer. Hier is de Warrior. Die Warrior is een tweeslapper caravan. Hij weegt 880 kg en is 1600 kg GWM. Die caravan komt met de volgende toegeruste kombuis, 72 liter ijskas, wat hier Snowmonster is. Hier komt met een 22 12 krachtsysteem. Ik wil een beetje meer wijs van die kombuis. Die kombuis is rarig gemakkelijk. Ik heb het zelf al met die ook gekamp. Je hebt een lekker groot laai hierboe, waar je al je groot storage containers kan sit, je bottles, sausen, je olies en al die type goed, waar je je lekker kan bedden en makkelijk verkrijgbaar is. Aan de ijskasse kant, je sit op een slide, die soort je je gasstoofie, met je ingebouwde windshields, waar as die wind je vlammetjes wil doodmaak, terwijl je bezig om post te maken. As je op die sal terugstoot, trek hem verder uit, met je werkspasie, en dan de ijskas is aan die achterkant geleer. Het is een dubbeldeer, so je kan zelfs voor jou wil hee, ijskas, vrieskas, wat jy wil. As ek hom hier so terugstoot, al zeker laai pennetjie is terug, en hy is lekker stevig daar vast. Hier so, heb jy nog een groot deer wat oopmaak, met drie laaie, waar jy al die ander goedjies kan pak. Het is redig gemakkelijk, jy het een 22 3-punt plat aan die binnenkant, met een 2-punt plat, en jy hoef redig niks van jou kos binnen jou caravan te pak nie, alles pas hier so. As jy hier nou gaan kamp, maak zeker dat jy jou goedjies mooi vastpak aan die binnenkant en jy sal geen probleem mee as jy aan die kant kom en jy kombuis is een beetje rondgeskit of so. Kombuis is redig makkelijk hanteerbaar, jy het LED liggies weg in jou kombuis en hulle is redig makkelijk as jy hulle eerst gaan gebruik. Aan die kant van die Warrior bankie is jy redig groot stoorplat waar ek een dieper van, waar jy al jou tentpinne, jou toerusting en al wat goedjies kan wegpak. Te vouw redig makkelijk oop toe. Dit is waar jy al jou goedies kan bere. As jy nou by jou campsite kom en jy wil jou tentpinne uithaal, is dit makkeliker verkrygbaar hierdeur en jy kan al jou goedies hier rond bere wat jy nodig het. Jy kom ook met een inlooprem. Die handbreek is van die wat jy nie afdruk en jy tel hom op en jou handbreek is op. Aan hierdie kant het jy jou koelhandels om jou caravan rond te skuif en dan hier so, hierdie beeldie, as jy hom oopmaak, jy jou 5 liter atlas geyser en jou gasbollel, jou brandblusser, die 220 12 systeem is hier binnenkant met jou batterij dus en jou e-board. Aan hierdie kant gaan wil ek jou meer wys, een optionele extra op die caravantjies is het deur aan hierdie kant. As jy die standaard enetjie vat is hy heel te maak toe en so het jy jou shower in, shower kom makkelijk uit. Slaan jou showerkiebel op en jy waterkraan wat net so opmaak. Draai lekker koude storte of warm storte as jy wil. Aan die achterkant van die caravan nog een optionele extra wat jy kan kry is jy kan jou krame laat opsit met jou wasbak en uit jou afdruk rakkie. As jy jou ruglering insit aan die binnenkant sit jou vens hierdie kant en wat nog wel lekker gemakkelijk werk is as jy skorrelvoet hier so is, die warm lucht wat uitblaas blaas dan jy skorrelvoet sommer vir jou terug. Die binnenkant van die caravan gaan ek gauw vir julle instap. Jy kom hier in by die deur, jy daar jou venster en moet jou koos op dat jy moet oopslaap. As jy so draai, het jy jou twee leesliggies met die USB poort in die middel. Die bed is lekker groot en aan die kant het jy twee groot pakkaste vir al die klere en extra goedjies wat jy gemakkelijk hier binnenkant kan pak. As die dak opgeslaan is, het jy lekker groot soos een rak wat jy hierboe het waar jy goedjies kan neersit. Ek het somme toe ek met hom gekamp het my fan hierboe neergesit en hy het vir my lekker gewerk om in die caravan bietjie koelerig te hou. Aan die achterkant van die caravan, daar so waar die ruglering sit, daar so is gewone kaste. As die ruglering in sit, verloor jy nou ongelukkig die kassie, maar jy het redig baie groot pakplek hier achter. Jy kan gemakkelijk 4 mense se klere hier binnenkant sit en jy sal geen pakprobleme hee of pakspasie probleme hee nie. En die caravan bied redig baie pakplek aan. Die Warrior kom ook met die 270 grade awning soos ek vroeger verduidelik het, wat redig gemakkelijk opslaan. Hy swaai op, jy het
een paal daar achter wat jy opslaan en twee paaltjies aan die voorkant wat om vir jou binnen een paar secondes wat jy hem oopmaak. Die hardste werk wat jy hierso gaan doen is om die tentpenne in te slaan.